Goeiedag manne. Vandag wil ek julle gou 'n triek wys wat een van die twee beste Bosch mechanics uitgevind het. Soos julle kan sien hierso, het ek 'n gewone poel en ons het 'n gewone waterpomptang hierso. En wat ons doen is, ons sit die waterpomptang agter die lippie van die stuk bush wat gewoonlik so swaar afkom. En wat hy doen is, hy hou vas onder en ek draai maar net met die poel, trek ek hom af. So kom ons kyk gou of hy stukkie gaan werk. Gewoonlik kom dit nie maklik af nie, maar ons gaan gou kyk of ons daai miracle kan maak. Maar geniet die video, ouens. Kyk, hier gaan ons. En soos julle kan sien, hy kom regtig los hoor. Hy gaan nou net skiet, maar okay. Seker maar nie so ver kan skiet nie. En daar kom hy heeltemal af, ouens. En voilà. Hy is af. Een van Volkswagen se moeilikste goed om af te haal. Dit is die oudjie. En wat ons wil vervang vandag is ons nuwe ignition barrel spring af. En ons trek gewoon net vandag die oudjie uit. Want soos julle kan sien, hy is kapot en hy het al sy gaatjie en my groot probleem lê hierso op my ignition barrel. Maar ja, hy is uit en ons gaan nou die nuwe enetjie installeer. So, ons kyk net hoe lyk dinge hier binne. Alles lyk mooi. Ons bring die nuwe enetjie. Ons sit hom in. Slide hom in. Net so 'n bietjie oopbuig. Meneer Meyer, kan jy net vir ons daar so skroewedraaier, okay, soos hy. Net hom so 'n klein bietjie oopbreek. Daar sy. En daar gaan die nuwe enetjie. En ons